guys, welcome back to the channel. We are here with Willem today again at Albert Falls. What's up, gents? It's a very misty and cold morning. Hopefully we can bag us a big one. Enjoy. Oh, fine. Check. Yeah. On. Wat het jy, Bassie? Wow, I got a little bass. Yes, you are a cat, man. I need a rubber. How's that? First catch of the day. Hey, bro, I think we're good. Skunk is off. Mombat is out. Simpson is hard, man. Van my broer, hy kan gooi wat hy wil, hy vang niks. Hy Simpson op. Oh, jy het hom daar. Bass, alweer. Wanneer hy sê die beste se word, ja? Nee, alles in die saai. Nee, definitief nie. Maar ek het 'n baie rettels in, dan hoor jy dat skit. Ek moet net hulle nie hierdie ding doen. Weet dat die beste in hierdie ding is. Miskien gooi hom net die op in die raai. Weet jy dan raai. Klip gegooi, check, hy is vol bloed. Miskien nie, hè? Werskin. Verby daai klippie gegooi en toe eet hy hom op daai klippie. What happened, Willem? Ja, hier is 'n groot klippie. Hier het altyd kleintjies gekom. Dis kom ek die boot daai dag af. On, first cast. Yep. Milo? First cast. First cast. I wanna say, I told you. Hulle eet 'n slim soom. Hier ding in die lande gooi gaan jy net so baie vang. En net so baie vas sit. Ek moet 'n baie gevang by die. There we go. On again. Ja, hierdie is akrobaties, hè. Daai is beter. Hoe keer dag bring? Te veel. First alright. Size. Check this damage again. Hallo. Wake hy sommer. Die ding skaars gehop en dis al aan. Ek het jou gesê daaraan, hè. Ek hoor hom, ja. Jy's hier aan. As hy. Mila. Die een baie beter. As hy, Mila. As hy. Die een baie beter. As hy twee. Come on. Ja, ek kan sommer happy, Mila. Hy gaan nou opkom. Ja, hy is 'n groot, Mila. Ja, laat hy kom. Finally. Yeah, freaking love it. Dat is een mooie. Een mooie. Amper bliksem ek in die gat. Dat is mooie, Mila. Dog hy groot. Finally. Ek dog hy was bietjie groter, maar hy's decent. Mooi vis, ja. Finally. Yes, please. Cast for cast. Ja, want het. Yes! Freaking awesome. En vir Hoe laat gaan ons huis toe? nie vis op 'n byt. Finally. Yeah, That's about a 1.2. Maybe a little bit less. Thank you for coming. Het jou ge Jerk. box, hè? Honk. Het jy op die jug hier? Ja. There we go. Stay on again. Yes, dit is mooi bobbers, hoor. Ja.
Ah ja, boelie aan. Moet ek voorkom as jy alright? My lyn is nog in die water, is maar al. Jo, Baie is 'n vet hier hoor. Shit. O, donne. ek wil net sy mond opmaak nie. Want ek help, weet jy. Dit is chunky. The beauty. Very nice, very nice. Ek twyfel of enige groot boot hier gaan uitkom nou. Sy, there's a chunker. Beautiful fish. That's probably a 900 to a kilo. Op toef. Hoeveel dink jy kan jy na ene gat wees? Jy het 'n kool spatte. Ervaring. Jy ken die dam te goed. Dis al die visse wat ons gesien het. Imagine ons gooi die slimsum daar agter en dis presies wat gebeur, maar ons vang die groter is. Ja, waarop nog die. Ja. Hæ? Ek het nog nie so daaraan gedink nie, ja. On. I see him. Oh, shit. Dit van. Dit keer dit kyk net, jy sien hom nie eens in die water nie. Jy gesê net daai pocket daar, né? Daar so, ek weet nie waar daar is nie. Wat stukkie grond tussen die klippe is of waar dit is. Dalk daai klippe wat ons altyd gevis het, nee, dis te ver op. Ja, op daai punt. Daar eet hy daar. Ja, hulle gaan hier reg rondom ons wees. Laat dit reg, hè. Wat ek eerder met ons op die vloer sit. Soos jy dalk 'n buoyant TRD gooi, gaan hom ook eet. Dis wat my broer gedoen het daai dag. Toe ons net hierdie een slimsum gehad. 'n turd. Wow. Dan kan die res net bietjie stywer. Een van hierdie slimsum, hy werk tot op die bodem. Kyk in die vlak water, jy weet nooit waar daai monster sit nie. Dis hy Sarah wat ons uitgebring het. Check die draai die Jacinta. Ja, sy eet hom op die tree. Can you believe it? Boor daai klip. Dis net thanks to this vir die dag hoor. Welcome to the club. Want die ken ons op. Yes. Oh, daar's hy. Daar's hy. Daar's hy. Baie beter. Daar's hy. Hy kom, hè. Die goed baie acrobatic. Kilo jobber. Op die stokkie is hy lovely, gaan nie hokkie. It's beautiful setup waarmee jy vis vandag. Is hoor hom. Hey, is 'n mooi een. Nou lyk klein daar ver. Ag, hier is dieselfde wat ek nou net gevang het. Dit lyk amper so, hè. Checka. Dit Dit is omtrent dieselfde een. Check. Bereikbaar dieselfde, hè. Another kilo or so, just under. Fishing has just made a turn, eh? The fish are on. Koue water, né? Presentation is hier baie, né? Hy's voelbaar.
Daar is 'n beter vis. Soms is great, ja. Wat dan nou? Finally, long time without a fish. Iets sê my, gooi die slim swim. Daar is 'n spout in, hoor. 'n mooi vis daar. So 1,5. Nou. Dis skare. Grootste vis vir die dag, is dit nie? 1.2 dink ek, die ding. Ja. Slim swim, hè? Slim swim. Nee man, nie dit nie. Nee man, kom maar. Shit, en hij is ook niet geruk. Ja, hij is 1.2. Hij is een flippend zwaar die ding, hè. Finally on another decent fish again. Hier is about 1.2, 1.5. Nee, nie 1.5 nie. Is nie naby 1.5 nie. Is 1.2. Ja, ek skat op 111. Hoeveel zwaar is die nou? Ja nee, ek stem 100% saam met jou. Check hy maag. Is kak zwaar. Cheers buddy, yes, dat is die seerplekke weer. If anyone knows what that is, like sores or it's like a scales coming off. Ja, kijk wat het is. Presentation is key. Ja. En by extra gewig het of want hy sê extra diep. En dit is net 'n serie 5. Dit is huge bro. Ek gaan nou nie. Dit is van die dan. Asa. Oeh, mooi vis. Sorry. Oh, maar nie spring nie. Dit sit op al edges, hè? Mooi vis hier. Asa 1.4. Top. Oh ja. Wat? Hoor my reaksie. Wat? Nee, dit sal weer lip. Ja, jy sien. Dude. Wil jy my vis verloor, Willem? Nee, maak jy sy mond oop, hè. Mooi visie daar, hè. Asa 1.6, 1.5. Dis 'n vet vis, dis wat dit is. Slim swim. Dat is 'n potent weer, né? Only caught a decent fish, guys, on a Z-Man Slim Swims here deep in the river. Thank you for coming.